die enigste ding wat ek eigenlijk niet mag, en dit is een besluit wat ik zelf geneem het, is die vodka op die menu. Maar anyway, maar verder, het lijkt amazing, die tafel is beautiful. Baie dankie. Is een plezier. So, ja, vertel my, hoe gaan dit? Hoe was jy nee, dit gaan heel okay. Soos precies die laatste keer toen ons gesels het, is ek alweer by die werk, so stil, ek sit alweer in die motorkar. Hi man, ja, wel, ek verstaan het beter as wat jy denk, nie waar nie. Okay. Ja. En jou dag, hoe het jou dag verloop? Jong, ek wil vir jou sê controlled chaos, maar eigenlijk was het net chaos, so dit was een baie interessante dag geweest. Okay. Bietjie boundaries getoets en gekyk hoe hoog my bloeddruk kan gaan en soeke type dinge, maar het was ek dink soos ek nou net, ek het actually nou net 'n werkskool gedoen net voor hierdie jy weet, daar is sekere goed wat ons al gebeur by die werk en is als vir die rede wat het berei jou voor vir iets wat kom, so ek okay, nee, probeer gestaan, altyd absoluut, ja. Altyd so daarna kyk. Al is het net om vir jou te leer hoe om nie te reageer volgende keer of so iets, verstaan, daar is altyd die rede, so ja. Om vir jou een riglyn te gee vir die volgende keer, wanneer so een situasie weer voorkom. Absoluut, absoluut, ja. Ja, so ja, wat is industrie werk jy, as ek mag vra? Ek is retail bestuur. Okay. Cool. Ja, lang ure. Dit is lang ure, ja. Ja, dit is lang ure. Ja. Hou jy van my tafelse kleurskema? Ja, laat ek net gevindig vir daai foto oopmaak. Ek het nogals gekyk na die detail, so ek kan definitief sien, daar is baie attention ingesit in die detail. Wat vir my dadelik opgeval het. Okay, dankie. wat se vraag het ek nog vir jou? Ek weet jy het vir my genoem wat type werk jy doen. Dit is van die huis af en dit is baie rekenaar werk, as ek dit nie mis het nie. Ja, pretty much is dit die tool wat ek meeste gebruik is my rekenaar. Maar dit is nou ek werk op een hybrid model, so ek spandeer tyd in die kantoor en by die huis. Of werk van die huis af en van die kantoor af. Maar basis in enige customer facing interaction wat jy kan dink aan soos sales of customer support. Ek werk in daai industrie. Okay, ek verstaan, nou sit met jou. Ja. Yeah. Alright, het jy enig iets anders wat jy nog vir my wil gevra? Jy het gesê, jy het eindelijk alles gevra, nee? Wel, ek het nog vra. Sê gou vir my, was jy al, hoe baie, dis nie wat ek wil gevra het nie. Skies, ek het nou een blank oomlik. Skies, het was 'n lang dag. So ja. Nou, maar ek wil geweet het, Suus, wat was jou gunsteling vakantie waarop jy al was? Jo, my gunsteling vakantie sal ek sê Mauritius toe, saam met my ouers, maar ek was redelik jonk, maar ek kan baie daarvan onthou. So ek was mal oor die wit strande en die palmbome, die koeldranke wat ons uit kokonete uitgedrink het, binnen in die swembad sit, by 'n bar en eet. Jy weet, dit was gedansery en musiek en ek moet sê, dit het nog altyd by my vasgehaak. Dis awesome. En is daar baie keer goed wat gebeur wat jou terugvat na daai memory toe? As die vraag sin maak, soos wat trigger daai memory vir jou? Paddas. Regtig? Ja, daar was verskrikkelijk baie paddas. Ek sê dit nooit vergeet nie. Dit is baie, baie interessant. En dan die son en blauw lig. Ja. Ja. It's amazing. En sê gou vir my,
kyk jy enige series op hierdie stadium en of het jy, of is jy meer in flieks in? Ek kyk eintlik enigiets. My spectrum is nogal breed. Ek is baie lief vir 'n goeie kort series, soos kyk in een naweek. Ek hou van kookprogramme, kookcompetities. Dit fascineer my altyd. Daar is ene wat ek nou klaar gemaak het. Ek dink het is, ek kan nou nie precies my naam kom nie, maar het is soos 'n Korean competitie waar hulle die snaakste goeders uitdink om die competitie verder te vat. Ek geniet sulke goeders. Ek is nie meer iemand wat oudtydse TV kyk nie, soos in kanaal 1, 2 en 3. Ek dink met meeste van die mense dit by ons allemaal heeltemaal weggeval. En jy kies maar iets wat jy wil kyk of wat interessant lyk en dan kyk ek dit. Oké. Okay. Ja, vir my is om TV te kyk is dis my, ek wil amper sê afsnytyd. Ek wil nie baie hoef te konsentreer of te dink nie. Ek wil eintlik net daar lê en dit volg terwyl ek miskien op social media scroll of aan my WhatsApps antwoord of sekere tipe goeders doen. So ja, ek kyk nie ek word baie geterg oor, want hulle is, ek kyk baie keer dom goed, nie so dom soos Keeping Up with the Kardashians nie, maar dom genoeg, verstaan jy? O, okay, nee, ek weet precies wat jy bedoel, daar jy kry sulke programme soos mense wat miskien op luxe yacht werk. Below deck, ja. Ja, below deck, ja. Ja. Okay, nee, daar, ek kyk ook sulke goeders, maar nie baie nie, af en toe. Ja, dan, ek weet nie, as jy nou praat van kookprogramme en jy kan God series geniet, dan, ek weet nie of jy al The Bear gekyk het nie. Dit was ongelooflik goed gewees. Gaan oor ou wat sy broer sy restaurant erf en dan verander hy dit in 'n Michelinster restaurant, maar die hele journey rondom dit, maar dit is, dit was uitstekend. Ek het soos, okay. Ja, dit is een van die situasies waar jy vir jouself jou kan sê, nog een episode voor die wedstrijd 5 uur die oggend, daarom op 'n Saterdag op het nog steeds. Ja, ek doen precies die stelle aan myself, en as ek die volgende dag so moeg. En ek is dus rarig, dude, geloof jy nog steeds jouself, jy sê elke keer nog net een episode, en dan, jy doe dit. Kan jy dit nie stop nie, nee, ek weet precies, het laat my nou lekker lach, want ek is precies die stelle. Ja. Sê gou vir my, wat is jou, wat type musiek smaak? Jy het nou, ek dink dit was Norah Jones geweest, alright. Maar soos wat sal jy luister? Wat is jou go-to as jy moet gaan soek op YouTube of een van daai platforms? Ek is old school en ek hou van 70s. Ek is lief vir 60s. 80s a bietjie minder en 90s nog minder. 2000s ken ek nie. Okay. So ek is nogal 'n old school. Hou van jazz. Hou van instrumental. Vooral gitaar. So ja. Doe jy self 'n gins en gaan soek die artist Hauser, H-A-I-S-E-R, hy speel cello. Dit is die twee broers, nee? Ek weet nie van die broers is hier, maar hulle was in die duo, maar hulle het opgebreek, of hulle is nie meer, hy het nou op sy eie gegaan. Nie meer saam nie, ja. Ja. Ek ken hulle baie goed, ja. Ongelooflik, dit is nou my go-to as ek net soos wil rustig wees, dan sit ek dit aan. So, ja. Ja. Nee, Hauser is, ja, is, ek, ja, ek weet nie hoe om te beskryf eintlik nie, want as jy daarna luister, dan kry jy hoendervleis.
Ja, en ik love ook hoe hy homself inleef in sy muziek. Ik bedoel, dit is my altijd so... Sy gezichtsuitdrukkings en die manier hoe hy sy kop so ruk en dan die haren wat so skit in. Okay, obviously, jy stem saam, hy sag op die oog. Yes, oh, absolutely. sê gou vir my, waar het jy groot geword? Ek het Johannesburg groot geword. Johannesburg, okay. Ja. En jy het gesê laas, jy is al die hele tyd in die Kaap, reg? Ja, ek is seker amper al die eerste keer wat ek hier naartoe getrek het met my neef. Ek en hy het besluit om vir die eerste keer Kaapstad toe te kom. Ons nie een van ons twee was al ooit hier nie. Ons het by Maatjie kom bly, ons het met die bus hier naartoe gery, ons het elkeen R50 in ons gatsak gehad met 'n tas vol klere. Allemaal het ons in Johannesburg gesê, julle is nou weer net bezig om tyd te mors, want julle gaan nou weer net 2 weke vakantie hou, en dan gaan julle nou weer sê, die geld is klaar, en dan moet ons weer een buskaartjie terugkoop. En toe het ons allemaal verkeerd bewys, en ek dink na 2.5 jaar het ons eerste woonstel in Seepunt gehad. Maar ja, ek sal sê, het was ek omtrent so, 25 jaar terug. Oh, wow. Ek okay. Bly nie so lank al in die Kaap nie, want toe het ek my man ontmoet, en toe het ons die hele tyd van provinsie tot provinsie getrek as gevolg van werk. Okay. Baie interessant. Is van? Ja, ek het in die plat, in die Weskaap groot geword, in die platteland, Boland, en daarvan af Stellenbosch gespat en toe Gauteng toe getrek vir 7 jaar daar gebly. Eers in Pretoria toe in Johannesburg en ek is nou so 5 jaar terug. Ek het letterlik net voor die eerste hard lockdown met COVID ek teruggetrek al toe. Okay. Baie dankbaar dat ek hier was. ek sê jou glo, ja. Ja, so kyk, dit het sy vir my carrière het Johannesburg definitief het served its purpose, maar daar's geen plek soos hier nie. Absoluut. Ja, nee, ek stem absoluut saam. Ek sal nooit weer op 'n ander plek gaan bly nie. Ja. Maar mens moet probably never say never, right? Want never say never. Ja, nee, ja. Weet, ja. Ja. Maar ek was nou so tydjie terug in Johannesburg, gaan ek net soos, jo, ek's bly, dit is nie my huis nie. Want het was my baie lekker om terug te klim op die vliegtuig en huis te kom. So, en huis toe te kom, ja. ja, so, ek het na school, was ek baie fortunate gewees, om in Switserland hotelwees te gaan swat. Oh, wow. Ja, so ek het was daar gewees vir 3 jaar en toe 1 jaar daarna gewerk. By die Montreux Jazz Festival. Ek dink dis waar my liefde van jazz afkom. Oh, wow, dit is baie interessant. Ja, wel, Switserland, om daar jou training te kry is nogals, dit is indrukwekkend, actually. Dankie. Nee, dankie vir my ouers, want as dit nie vir hulle was, nie sal ek het nie kon gedoen het nie. Maar ja, dit was verskrikkelijk opwindend. So baie plekke gesien. So baie getoer na ander lande om dit, die hele Europa, en goeders ervaar op die ouderdom van 18, wat ek nooit in my lewe gedink het, ek sal ooit kon sien nie. Ja, dit is actually amazing hoe travel, it opens your mind, verstaan jy, dit is... Heeltemal, absoluut, ja. Heeltemal, ja. En jy leer so baie. Ja, meestal uit die foute uit wat jy maak daar. ja. Ach, jylle ongelukkig is die tyd het nou is in. Dit was vir my regtig baie lekker. Ek het vreeslik geniet. Ons het baie lekker gesels. Daar is soveel wat ek nog oor kan gesels en wat ek nog kan vra. En ek is seker, Jacques, jy het ook seker nog wat jy wil by my vra. Maar die goeders wat ons oor gesels het, ons het baie in gemeen. Ek is baie opgewonde daaroor, want dit beteken ons hou van dieselfde dinge, ons doen dieselfde goed, en ons hou van dieselfde goed.
Ja, soos ons mekaar nou beter leer ken, dan sal ons nou sien hoe ons nog mekaar beter kan leer ken. En hoe die pad verloop. Ja, ek is opgewonde. Nogmaals, dankie, dit is 'n wonderlike program. Ek het dit regtig inderdaad geniet. En ek is al klaar vreeslik opgewonde om te hoor wat gaan volgende gebeur. Dit is heeltemal iets anders en dit is baie baie slim uitgedink, dit moet ek sê. Ek gaan nou gaan, jammer vir die hele tyd. En nou sê ek het weer, dis seker maar nou net die senuwees omdat ek nou weet ek stuur 'n voice note. 'N Mens kan teker so simpel wees. Ons gesels weer. Kan nie wag nie en gesels weer later. Tata julle, dankie baie.